is onafskeidbaar. By Eldoraai is ons mens eerlik en ons hou by die waarheid. Ons Eldos is betroubaar en sal nie ons medemens verkil nie. Vir my beteken eerlikheid waarheid lewend te wees en vry van bedrog. Eerlikheid vereis om opreg te wees en openhartig te wees. Dit beteken vir my baie want enige verhouding tussen die mens se fundamente word op eerlikheid gebou.